Roselda Sealy is van LAC Cares. Goeiemôre, baie welkom. Môre Dawie, baie dankie vir die voorreg om hier te wees vanoggend. LAC Cares Connect. Wat is dit? Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. LAC Cares Connect is 'n nuwensgewende platform wat ons geskep het vir instansies wat 'n voedselbehoefte het en om hulle dan te verbind met die gemeenskap en besighede wat graag 'n verskil wil maak. So ons doel is eenvoudig om net vir die gemeenskap dit maklik te maak om bydrae te lewer tot voedselsekerheid en dan dit op 'n deursigtige en veilige manier. Maar verduidelik nou 'n bietjie meer. Hoe werk dit? So op LAC Cares Connect kan enige instansie, hetsy 'n skool, 'n kinderhuis of 'n ouerhuis, aansoek doen en registreer. Daardie aansoeke word dan deur LAC Cares se komitee geaudit om seker te maak dat ons altyd deursigtig is en dat die platform nie misbruik word nie. So sodra jou aansoek dan goedgekeur is, word elke instansie van hulle eie unieke profiel voorsien en hulle kry dan ook 'n QR-kode waar hulle dan vir hulle gemeenskap daai QR-kode kan aanstuur om 'n verskil te maak. So die platform werk ook uit dat jy teen R2.95 per maaltyd voedsel kan voorsien op 'n daaglikse basis vir 'n hele jaar. Okay, so hier's twee aspekte hier. So is mense wat 'n behoefte het en mense wat graag wil help. So jy registreer by julle en julle is die platform wat hierdie hele ding administreer. Dit is 100%. basies waarop dit neerkom. Ja. Maar jy het nou gesê R2.95. Hoe is dit moontlik om 'n maaltyd te verskaf vir R2.95? Ja, vir R2.95 kan ons elke dag 'n maaltyd voorsien deur hulp van Genesis wat 'n gebalanseerde voedsel is waarvan jy slegs 100 gram per dag nodig het om aan die voedselbehoeftes te voldoen vir 'n dag. En dan LAC Cares beloof dan ook dat daai volle R2.95 wat jy gee vir voedsel gaan en dat ons geen administratiewe of ander fooie van daai R2.95 aftrek nie. So jou geld maak dadelik 'n impak op kos vir iemand wat dit nodig het. So elke R2.95 wat jy gee of wat jy bydra, dit kan eintlik word omgesit in 'n bord kos. Nou, hoe raak 'n mens betrokke? Wat kan 'n mens doen? Ja, so soos dit ek genoem het, elke instansie kry hulle eie QR-kode wat hulle dan self kan deurstuur na die gemeenskap en besighede wat betrokke wil raak. Alternatiefelik kan jy ook ons webtuiste besoek en dan self gaan kyk wat se instansies ons geregistreer het en kies vir wie jy graag 'n donasie wil maak. So kwalifiserende donasies kan ook 'n artikel 18A sertifikaat kry. En ja, ons hoop regtig dat hierdie platform 'n impak op Suid-Afrika kan maak en voedselsekerheid kan bevorder in ons land. Ek het geen twyfel nie. Roselda Sealy van LAC Cares, baie dankie dat jy by ons draai kom maak. Dankie Dawie, ek waardeer. En ek kan vir julle sê, daar so as mens kyk na die statistieke, is daar baie mense wat werklik waar 'n baie groot behoefte aan basiese goed het, soos byvoorbeeld kos.